Ek word wakker op 'n dinsdagoggend, heeltemal verbaas, want ek het gisteraand weer al my geld geblaas op 'n pakkie sigarette en 'n stywe dop. Vandag voel het weer asof ek die emmer wil skop, want dis mal, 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 mal maandagaande, dis ek en jy alweer op bubbense stoep, want dis mal, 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 mal maandagaande, hoe is er dan nou moontlik dat my wekker myne roep? Ek het beloof nie vanavond nie, ek wil rarig vroeg gaan slaap, maar nou vind ek myself in music af, hy is so wakker, soos 'n skoenlapper. Want dis mal, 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 mal maandagaande, dis ek en jy alweer op bubbense stoep. Want dis mal, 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 mal maandagaande, hoe is er aan nou moontlik, laat my wekker my nou roep. Wat is nuchtig wat in my besiel, gisteraand in my verniel. Genuchtig wat in my besiel, gisteraand in my verniel. Want het was, want het was, want het was, dit was mal, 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 mal maandagaande, as ek en jy alweer op bubbense stoep. Want dis mal, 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 mal maandagaande, hoe is er dan nou moontlik, hoe is er dan nou moontlik, hoe is er dan nou moontlik, dat my wekker my nou roep.